As jy nou ooit by die huis wou kaas maak, dan is vandag jou kaas om kaas te maak. En ons gaan 'n wonderlike moerbei broodjie daarby maak. Ja, ons gaan. Maar onthou jy laas week het ek ricotta gebruik en toe het ek gesê ek sal julle nou leer om dit hierdie week te maak. So ons tyd is so perfek. Want jy moet jou melk laat kook tot 80 grade Celsius. Ja. Okay, so kry 'n termometer. Ja. Ek probeer net dink hoe ek vir kykers gaan sê hoe om dit te weet as jy nie 'n termometer het nie, maar kry 'n termometer. Ek wil sê druk jou vinger daarin en as dit nie brand nie dan dit kan jy maar gebruik. Okay. Maar dis effens meer gevaarlik. Ja, ek gebruik sommer 'n suikertermometer want hy sê vir my dit is tot by 80 kom. Jy kan hom bietjie oor 80 vat. Dis nou nie 'n krisis nie. En dan gooi jy asyn by, 'n suur of asyn. So ek het hierso rysasyn wat jy hier bygooi. En dit gaan hom laat skif. Dit gaan hom laat skif. En is 'n ricotta kaas jou basiese entry level kaas. Ja, ja, wat jy gaan kry. So ander kaas is bietjie meer ingewikkeld. Bietjie baie meer ingewikkeld want daar's bakteries en kulture en allerlei goeters wat jy daarby gooi. Hierso kan jy nou sien hoe hy skif. Sien julle? Maar tog dit vat daar. Nee. So hierdie ouetjie gaan ek nou net so laat afkoel. Ek gaan nou nie verder roer nie. Ek gaan hom nou net so los. Hoekom praat die ding as hy? Ek gaan hom nou net so los laat afkoel en dan baie saggies gooi hom deur 'n kaasdoek. Ja, 'n skoon kaasdoek. Soos wat ek nou hierso gedoen het. Ons sal sien hierso wat ek. Hierdie is nou die reeds klaar ricotta. Hierdie is nou die reeds klaar se ricotta. Ja. En dan laat jy net al die water uitloop. Ja. Basically. So wat ek mos laasweek gesê het, ons hang hom sommer in die boom. ons maak hom met 'n toutjie vas en dan hang ons hom en dan loop al die water uit. En maak seker die studente kan hom steel. Ja, en dan is dit wat jy gebruik, is hierdie ricotta. Wat so easy is. Jy kan 'n bietjie sout ook hier bygooi. Ja. Dis nou nie 'n krisis nie. Maar dis dit en dis 'n ricotta kaas. Dit. Ek weet, dis hoekom ek toe nou maar besluit het kom ons bak 'n broodjie ook want ek dink ek gaan te min om te doen. Gaan definitief vir ricotta maak die naweek. Nou ons maak 'n heerlike moerbei broodjie daarby en ons gooi letterlik 'n klomp goed by mekaar. Ek het botter en eiers. So hierdie is 'n pound cake, 'n basis wat ek maak. So dit beteken ons nogal heel wat botter in. So ek het botter en suiker sag gemaak en dan gooi jy jou eiers een vir een by. Nog nie meel nie, net eiers en botter. Eiers en botter, ja, net so. Okay, en dan kan jy 'n bietjie vanilla bygooi en suurlemoensap. En suurlemoenskil. Nogal heel wat suurlemoenskil. En dan kom ons ricotta daarby in. Net so. Maar kan jy sien hoe gekompakteer het hy geraak? Wow, en dis net melk en suur. Dis net melk en suur. So dis omtrent wat gebeur as melk suur word, want dan maak hy ook sulke in Engels noem hulle dit curds. Wat nou in Afrikaans dink. Net so en hierdie mengsel gaan 'n bietjie van 'n vrummeltjies maak. Okay, dis nou natuurlik die ricotta. Ag ja, die ricotta. Goed. En dan gooi jy jou meel, bakpoeier en sout. Daar sê hy. En nou van hier af moet jy nie baie roer nie. Onthou ons vriend gluten. Ja, so jy wil hierdie ding meng. Hy gaan nie meer ons vriend bly nee. As ons hom te veel roer nie. So ek wil net hê hierdie ding moet bymekaar kom en dan gaan ek baie stadig my moerbeie by roer. So onthou, as jy nie moerbei op jou boom het nie, kan jy blou bessies gebruik of by Frans Culinary School gaan steel. Of kom kuier by my. Ons het 'n movies a lot. En by die groot storm maandag aand. Toe ek gister het alles, so dit was net moerbeie. So wat ek hierso wil doen, jy sien julle hier, so's allerhande sulke dit lyk soos meelklontjies, maar dit is nie, dis die ricotta wat so maak. Oek, nou dink jy hoe lekker gaan dit wees as daai kaas dan nou smelt wanneer jy hom bak. Dis baie lekker. So ek gaan hierdie net hier by inmeng, gooi kom 'n broodpannetjie in en dan bak jy hom vir so en wanneer kom die roer by? Ag, moerbeie by. Ag, hulle nou by roer. Hulle nou hier by. Terwyl jy hom by roer, wil ek graag die eindproduk wys. Kyk hoe mooi is hierdie moerbei ricotta. Broodjie wat gebaseer is op die wat se Engelse woord? Pound cake. Pound cake. Pound en jy kan cake. Ons met enige iets bedien. Onthou om na Steyn's Culinary School toe te gaan vir meer inligting en die resep gaan ook daar beskikbaar wees. Ons gaan nou moerbei. Ja, ons gaan bysit. Tot later.